Dis Ita Froneman, is hierdie vrou se biografie word nooit herhaal nie. Elke keer is daar 'n nuwe ene. En dis vir my lekker. Ek hoop, ek glo jy vind dit ook sommer interessant. So leer ken ons haar en ons leer ken haar hoe haar kop werk. Sy skryf, elke Kerstyd pas ons my dogter en skoonseun se hondjie op in Blouberg as hulle gaan ski. Dis 'n groot verlang na ons kinders deur ver in die vreemde en koue. Hul geliefde dorpie en skioord is Zermatt, Switserland. Dit is na aanleiding van hul foto's daar geneem en vroeg Kersoggende se gesprekke oor Skype dat ek later gevoel het ek is ook self daar met hulle in die ysige koue. Switserland het sy eie bekoring. Vroegmiddag teen 3 uur is dit al skemer met die hoë hange van die Alpe wat bo die klein dorpie uittroon. Die dorpie is langs 'n riviertjie geleë in hierdie Alpevallei en die water is gevries en vol yswatervalle. Saans gaan loop hulle deur die dorpie en in die kuierplekkies word glühwein bedien vol heerlike speserygeure van naaltjies en kaneel. Sy weet al om vir haar ma Lebkuchen te koop, die heerlikste kerskoekies. Dan word daar ook sommer pakke Lindt sjokolade ingepak as troos omdat ons nie daar kon wees nie. Ek sien op hulle skivakansies hoe hulle die sneeu kriskras as hulle vroegmôre daarop loop op pad na die skilift. Bo hierdie dorpie pryk die pieke van die Matterhorn spierwit bo die dorpie met die pragtigste yspaleis, gekerf uit soliede pak ys, 3883 meter bo seespieël. Dit is ysig en dikwels minus 24 grade Celsius op die berghange. Die plekkie is prentjie mooi en die laaste keer wat hulle daar was, het die kerkklokke hulle wakker gemaak Kersoggend en toe hulle die swaar houtluike van die chalet oopmaak, toe skif die sneeu in sagte vlokkies neer. Kerstyd is vir my die herdenking van my verlosser se geboorte en die ontvangs van seën en liefdegenade van Christus. Aan elk wat saam luister, mag julle hierdie wonderlike genade beleef met die herdenking van sy geboortedag. Baie dankie, Ita Froneman. Deur Ita Froneman. Klokkebeier vreugdevol vandag vanuit die toring. Ek gooi swaar houtluike wyd oop in blydskap met wat op my wag. Vandag is Kersdag hier in Zermatt. Dennenaalde hang swaar onder die dik sneeu papnat. Vanuit grysgrou mis wat laag skuif oor Matterhorn hang, vlok sneeu, liggies swewend op my wang. Elke houtchalet verjaar met versiersuiker dik gesmeer. Kerssang vanuit kathedraal daal soos soete klanke op my neer. Sneeu knars waar ek diep spore trap. Dorpsfontein stallig tiet en yspaleis. Binne die bistro waas en baie asemsknus. Naaltjies en kaneel van glühwein proe ek in gevriesde lippe se kus. Dis Kersdag in die skiedorpie binne die nou poort, tussen Alpearms wat het omhels van ver noord. Ek voel vrede oor my daal, as ek sien hoe skoon sneeuveertjies my seën onverdiend.